ek weet nie wanneer jy laas self by jou asblik was nie, maar as moet eerlijk wees, hierdie asblikke van ons vrot. Dit is belaglik erg hoe erg dit vrot. En dis moet dalk hierdie aan het, nie net vir die virus nie, maar ook vir die reuk ook. Ek het julle Sondag gechallenge om hierdie week bietjie iets anders te doen. Om hierdie week anders te leef. Om die street surfers wat hierdie week in jou straat verbykom te bless. Of met klere, of met kos, of met 'n kombers, of wat ook al. As jy wonder wat 'n street surfer is, 'n street surfer is die ouens wat verbykom met daai trollies wat jou asblik leeg maak om alle recyclable items uit te haal. Plastiek, papier, bottels, wat ook al hulle kan gebruik om geld in te samel. As jy my preek gemis het, gaan kyk het gerus en selfs die video ook na die tyd wat oor street surfers gaan. So ek het hulle uitgedaag om iets te doen. Dis môre ons asblik dag en ons gesin het saam besluit, ons gaan 'n klomp toebroodjies hier in sit. En vir die ouens sê hulle kan 'n toebroodjie vat en dit net los vir die volgende persoon om dan ook iets daar te kry. Hulle iets kry wat hulle skoon vars brood met iets op eet in plaas van ou vrotgoed wat binne in die asblik is. Iemand het een keer gesê, we do not learn from experience, we learn from reflecting on experience. So dis ook so belangrik is ons stories moet deel met mekaar, dat ons moet reflect oor wat ons gedoen het. Anders gaan net nog iets wees wat verby gaan of wat ons weet. So ek wil vir jou vra dat jy jou story met ons sal deel in hierdie week. Ons het verskillende mediums, ons het nou 'n nuwe een padlet.com. Die links of julle gestuur word op die skerm wees, waarop jy jou story of selfs 'n video kan laai. Jy kan dit vir my e-mail, jy kan dit vir my WhatsApp, maar ons wil graag jou story hoor. Wanneer jy jou story deel, jou eie manier om dit te doen, maar miskien 'n paar vrae om te dink. Die eerste vraag is, wat het jou gekeer om dit te doen? Een ding wat my gekeer het, is ek het dadelik gedink, maar die eerste ou gaan kom en hy gaan al die broodjies vat, wat dan? Dit maak nie saak nie, dit gaan nie daarin, ek moet dit nie oordink nie. Ek het Sondag gepraat van ons heeltemal te veel kennis, heeltemal te veel verskonings. Of die ouens gaan die hele tyd na my toe kom en my hele tyd pla. Nee, kom ons doen dit. Doen die lewe. Kom ons gaan oor. So die eerste vraag is, wat het jou gekeer en wat het jy gedoen om oor dit te kom? Ek moet oorgee en die kontrol oorgee en glo, wat gaan gebeur met die broodjies? Die tweede vraag wat jy vir jouself kan vra het, hoe het jy gevoel en jou gesin gevoel nadat jy dit gedoen het? So deel jou story met ons, ons wil dit baie graag van julle allemaal hoor. As jy kan voor Vrydagmiddag 5:00, glo dan sal almal se street surfers al by jou verby gewees het vir die week. En ja, kom ons leef anders. Kom ons maak 'n verskil in hierdie wêreld en kom ons doen die lewe. Eerder just do it as dat ons net al die kennis in ons kop het, maar ons doen niks omtrent nie. Mag julle 'n great week hê.